9 November, ons word verhef, veredel en verfyn. Josef, 'n Christelike heer. Maar die Here was met Josef, en hy het goedertierenheid aan hom bewys, en hom guns verleen in die oë van die owerste van die gevangenes. Genesis 39, vers 21. Dat hy aan die Egiptenaars verkoop is, was in Josef se oë die grootste ramp wat hom ooit kon tref. Maar hy het besef dat dit nou nodig was om op God te vertrou soos hy nog nooit vertrou het, toe hy deur sy vader se liefde beskerm is nie. Josef het God saam met hom in Egipte ingebring, en dit het geblyk uit sy opgewekte gedrag, ondanks sy droefheid. Net soos die verbondsark aan Israel vrede en voorspoed gebring het, so het hierdie jong man wat God liefgehad het en gevrees het, 'n seën aan Egipte gebring. Dit is so sprekend geopenbaar, dat Potifar, in wie se huis hy gedien het, al sy seëninge toegeskryf het aan die slaaf wat hy gekoop het. Ondanks sy beproewings, het Josef se godsdiens hom gemoedelik en uiters simpatiek teenoor ander gehou. Daar is mense wat stuurs, onvriendelik, dwars en onhoflik van woord en daad word, as hulle dink hulle word nie reg behandel nie. Hulle word moedeloos, haatlik en hattig teenoor ander. Maar Josef was 'n Christen. Skaars begin hy sy lewe in die gevangenis of hy stel al die glans van sy Christelike beginsel in werking. Hy sit oral hand by. Hy leef hom in sy medegevangenes se moeilikhede. Hy is opgeruim, want hy is 'n Christelike heer. God was besig om hom onder hierdie dissipline vir 'n pos van groot verantwoordelikheid, eer en nuttigheid voor te berei. En hy was gewillig om te leer. Hy het die lesse wat die Here hom wou leer, blymoedig aangeneem. Hy het geleer om die juk in sy jeug te dra. Hy het geleer om te regeer, deur self eers gehoorsaamheid te leer. Die rol wat Josef in die bedrukte tonele van die gevangenis gespeel het, was die wat hom uiteindelik tot voorspoed en eer verhef het. God het bedoel dat hy deur versoekings, teestand en swaar kry ondervinding moes opdoen om hom voor te berei om 'n hoë pos te kan beklee. Josef het sy godsdiens oral saam met hom gedra, en dit was die geheim van sy onwankelbare trou.